Okay, hierdie is sopas na 2 ure se kreefduik. Wat het jy te sê oor hierdie saak? Ek moet net sê dit was suksesvol geweest. Massa kreef uitgehaal. Kapitaal het natuurlik die grootste kreef. Net die grootste kreef. En nou Barry het die meeste kreef en ek het net kreef. En wat het geraak van daai ekstra's in jou sak? Nee, ons gaan hulle gou-gou daar bly. Nee, hulle het ontsnap, hulle het weggeswem. Wag, Ja, man. sak moet nie toemaak nie. Kan ons Ja, jou, hoe kan nie 'n klein Barry, het jy iets te sê? What he said. Oh, what he said. O ja, ons het mos gesê die volgende een is in Engels. Ja. Maak hom repeat in Engels asseblief. No, what I'm basically saying, right, is that it was a good day crayfishing at the end of the day. Ek klink soos 'n moffie. We got our quota, and it's good time from here on. Goeie tye. All right, Sean, goeie tye. Ek het natuurlik die grootste kreef hier uitgehaal vandag. Ek het klaar gesê. Ja, o ja, dit moet in Engels wees. I took out the biggest, largest sea crab that you could ever find. Seegogga. Seegogga. Crayfish of lobster of the Cocodora family. Okay, wag. Let's see what's going on here. Gooi gou daai manne in daar. What's going on here? Oh, kyk daar, kyk daar, kyk daar. Oeh, daar, my vriendjie. Wat het jy vir ons gedoen hierso, chef? Man, wat ek begin mee is dis die springwater hier, dit is natuurlike seewater wat ons hier uitgebring het. En ons wag nou net dat hy lekker simmereer. En, Sit 'n ou deksel hier op. Ou moet 'n deksel opsit. Okay. Okay, so episode 2 gaan ons aan met hoe hierdie kreef gaar maak. Ja. Okay.